Ek is Ruben Lambrechts en baie mense ken my as Ruben Namibië en ons is baie opgewonde vir ons nuwe kinderboek waarin ons en die diere op die plaas almal is. En ek dink een van die mooi goed in hierdie boek wat die kinders sal besef is dat al hierdie diere is so uniek en anders, maar tog is hulle so lief vir mekaar en hulle aanvaar mekaar so goed. So ek dink as ons as mense so kan wees, gaan hierdie plek, hierdie aarde baie beter plek wees. So Cindy, Minkie, Jerry, al hierdie diere is so verskillend, maar tog kom hulle so goed oor die weg en hulle aanvaar mekaar soos hulle is. En ek dink as ons as kinders en mense dit kan doen, sal dit so 'n mooi plek wees die wêreld. En dis definitief iets wat ek geleer het deur die diere is geduld, aanvaring en respek aan mense nog steeds, al is hulle anders as jy. So as ek een van hierdie diere kon wees, sou dit definitief Minkie wees, die meerkat, daai vet enetjie. En want sy het net die lewe, sy kom vra net vir kos en sy kry dit en sy as sy aandag soek, al lê sy op haar rug, dan word sy gekrap en almal is so lief vir haar. So ja, sy het 'n lekker lewe en ek dink ek sal definitief Minkie wou wees, ja. Dis nou daai Minkie daarso, daai vettie.